Een van politici se grootste vrese is die geraamtes in die kas wat altijd kort voor de verkiezing begin rammel en kletter. Dit is beslist die geval hier in Suid-Afrika waar die ANC in december zijn nieuwe leiders moet verkies. Die eerste skote het die naweek geklap toe een van Suid-Afrika's bekendste ministers bij een beweerde seksskandaal betrek is. Dit is tyd vir Kyknet Verslag. Goeienavond en baie welkom. Ons begin met hierdie berig van Jacques Broodryk, waarin een ontleder waarskui dat die komende paar maanden nog baie onthullings gaan oplever. Die minister in die presidentie, Jeff Gadebe, word as 'n buitepaard beskou in die reesies om president Jacob Zuma as leier van die ANC op te volg. Sy kansen is echter moontlik in die wiele gerei, na mediaberigte dat hy glo 'n vroulike kollega seksueel geteister het. Die tydsberekening van hierdie onthullings wek agterdog, en ontleders waarskui dat nog kandidate se vuil wasgoed in die openbaar gewas gaan word. Volgens die berigte het Gadebe, die minister van beplanning in die presidentie, 'n jong fotograaf gevra om naakfoto's van haarself aan hom te stuur. Hy is getroud met die sakevrou Bridget Gadebe en was nog altyd een van Suid-Afrika se mees gerespekteerde ministers. Ontleders is het eens dat die verskillende fakties in die ANC in die aanloop tot die verkiesingskonferensie allerlei sensationele inligting gaan uitlek om hulle teenstanders in 'n slegte lig te stel. 'N navorser by die Instituut vir Sekuriteitsstudies, Dr. Jackie Selee, sê hierdie is maar net die begin. Nee, wat ek dink ons gaan nog baie aantuigings sien van mense se affairs en geld wat hulle land uitgevat het en verbintenisse met maatskappye. Ek dink baie van hierdie aantuigings gaan nie bewys word teen Desember nie. Dit is alles om modder te gooi. Veral Zuma se teenstanders het rede tot kommer. Zuma is in beheer van Suid-Afrika se intelligensiedienste en sal jy waarsku, hulle kan gebruik word om inligting te gaan uitkrap. Sekere ontleders sê reeds dat jonk president Cyril Ramaphosa se rol in die Marikana-tragedie gaan teen hom gebruik word. En gisteraand het die gerespekteerde ANC swaargewig Tito Mboweni op sosiale media gewaarsku dat sekere leiers in die aanloop tot die konferensie geteken gaan word. Hy het die party se lede gemaan om versigtig met hul selfone te werk te gaan. Sal jy beskou Ramaphosa as die sterkste kandidaat om Zuma op te volg en sê dit gaan meer as 'n smeerveldtog kos om hom te klop? Die redakteur van Beeld, Barnard Beekman, is vanaand saam met my in die ateljee. Barnard, beteken die naweekse gebeure die einde van Jeff Gadebe se aspirasie om dalk ANC president te word? Rian, ons sal moet sien hoe dit uitspeel. Dis die langsdienende kabinetslid sedert 1994, allerweer 'n gesaghebende politikus, harde werker agter die skerms, word gesien as 'n stabiele figuur. Sy vrou Bridget is die suster van die magnaat Patrice Motsepe, en hulle ander suster Tsepo, wat 'n mediese dokter is, is met Cyril Ramaphosa getroud. So invloedryk. Natuurlik moet ons nou nie dat as dit wat gebeur het waar is, dat die aandag nou afgetrek word deur sogenaamde politieke vuilspel nie. As hy die boodskappe gestuur het, moet hy maar eienaarskap vat en gaan dit beslis teen hom tel as hy hoër aspirasies het. Ek dink nie hy moet noodwendig gesien word as 'n voorloper, topkandidaat in die wedloop nie. Hy is waarskynlik teer baie mense gesien as 'n terugvalkandidaat vir indien dinge nie vir mevrou Zuma of vir Cyril Ramaphosa uitwerk nie. Baie het hom gesien as die stil stabiele ou wat dalk die party deur moeilike tye moet vat. Maar ek glo hy't eintlik nie werklik 'n topaanspraakmaker nie. 'N Mens kan seker aanvaar dat leiers in die anti-Zuma kamp nou genadeloos deur Zuma-ondersteuners in die openbaar aan 'n soort inkwisisie onderwerp gaan word om hulle te beswadder. Dink jy mense kan ook 'n teenaanval verwag? Kyk, dit gaan vuil raak. Daar is die insetsel doodreg. Ons het gesien dat die ANC politiek, wel dit is maar alle politiek wêreldwyd, kyk hoe die Amerikaanse presidentsverkiesing gelyk. En daai geveg gaan nog voort met die presidentskaars 120 dae in die Withuis. Hier het ons ook gesien politiek is maar vuil. Die ANC politiek gaan baie vuil word. Hier's baie op die spel oor en weer. Maar ouens wat hulle self beskikbaar stel vir die openbare verhoog moet dan nou maar sorg dat hulle sake in orde is. En dit is seker ook 'n uitgemaakte saak dat Cyril Ramaphosa beslis geteken gaan word. Wat is jou indruk van hom? Sien jy hom as skoon? Denk jy daar's geraamtes in sy kas?
die tijd zal maar moet leer, maar allerweer word Ramaphosa beskou as 'n eerbare en 'n aanvaarbare persoon wat homself op verskeie terreine reeds bewys is, wie se integriteit getoets is al binne en buite die politiek, ook in die sake omgewing. Maar ons sal maar moet sien na Desember toe. Dit gaan mens sal ook moet onderskei tussen die koring en die kaf as van die bewering se goed begin vlieg. Die media sal daarteen moet waak om nie gebruik te word in die proses nie, wat ook baie belangrik is, maar ek dink dit gaan 'n robuuste interaksie wees wat plaasvind. Maar weer eens, ek dink ons moet bietjie onderskeid hier tref. Gadebe moet los van die politieke vuilspel eienaarskap vat vir die beweerde boodskappe.